Here Jesus, baie dankie dat ons hier nie hoef uit te nooi nie, baie dankie dat u ons nie nader hoef te roep nie, maar dat u hier is. En dat u elkeen van ons ken. Here, dat elkeen van ons besonder belangrik is vir u. En dat u lief is vir elkeen van ons. En dat u liefde reeds bewys het, deur u self totaal en al te gee. Elke druppel bloed vir ons te gee. En dankie Here, dat ons nie in die donker, in die duister hoef te staan, oor die feit dat u is, wie u is, en dat u is nie. Maar dat ons sonder twyfel, ons self kan werp in u arms, en voor u voete neer, en kan sê, Here, asseblief, help vir my. Maak my oë oop, dat ek nog meer en nog beter kan sien. En help my, Here, red my. Bring my uit by die punt, waar ek gereed is om u te volg en u te dien. Here, ek kan myself nie bring by partypunte en by party besluite nie, maar u kan dit in my werk. Werk asseblief in my die gewilligheid om u te kies. Want ek het nie die gewilligheid nie. Werk in my, Here, dit wat net u kan doen in die wonderlike liefde vir my, want u is vir ons elkeen. Daar is nie een van ons vir wie u kwaad is en vir wie u rug opdraai nie. Inteendeel, u maak die arms oop vir elkeen van ons vanaand. En ek vra, Here, u weet, u ken my baie goed. Het is net u wat in my en deur my kan werk en kan praat. En u weet hoe verskriklik nodig ek u het. En baie dankie, Here. Dankie dat ons gebrokenheid en ons onvermoë na u toe kan bring, sodat u uw werk kan doen, soos wat u dit wil doen. In Jesus se naam. Amen. Right, so ons het gesê ons gaan vanaand begin met die verskillende godsdienste, maar ek het in die tyd toe ek nou vir u die afgelope 2 weke die aanbiedings gelewer het, het ek vir u al klaar baie groot waterskeiding punte uitgewys, hoekom Jesus Christus totaal uniek is en hoekom die Bybel totaal uniek is teenoor enige ander boek, heilige geskrifte, geestelike leier van watter vorm, watter godsdienst ook al, het ek vir u uitgewys. En daarom gaan ek gaan vrymoedigheid neem om dan, ek het daar voorberei, maar ek het na my horlosie gekyk en ek het gedink, jy sal miskien nie dit alles nou kan stammiek as ek dan nou dit gee en die volgende aanbied nie. So ek gaan, dit is in daai pakkie daar. Ek gaan dit net vir 'n oomblik daar een kan sit. As u vir my soos ek vir u nou gesê het, aan die einde van alles, maar jy nog steeds sê, iets vra daar uit, nou ja, dan hanteer ons dit ordentlik. Goed, een van die vrae was ook, en ek het dit min of meer geskryf soos wat ek dit ontvang het, en dit is hoe ons dit graag wil hê. Hoekom gebeur daar slegte dinge met kinders van die Here en goeie goed met ander mense, wat nie noodwendig om dien nie? Dis 'n baie goeie vraag, en is 'n vraag wat altyd voorkom, altyd na vore kom, maar dis 'n vraag wat ons almal mee stoei. Nee. Nou, good things happen with good and bad people. Dit moet ons eers vir onsself uitmaak. Goeie goed gebeur nie net met slegte mense nie, maar met goeie en slegte mense. Gaan hom draai, gaan kyk, Mohammed se seun, hoe goed doen hy met die business. Ateïste, jy kry van hulle wat baie goeie besigheidsmanne is. En so kan jy gaan, jy kan nie 'n spesifieke lyn van logika volg nie. So goeie goed en slegte goed gebeur met goeie en slegte mense. Good and bad things happen with real children of God. Goeie en slegte goed gebeur met werklike geredde kinders van die Here. Die woord praat van, en ek gaan u op 'n lang pad vat sodat u verstaan. Dis 'n onderwerp wat ons 'n paar weke oor kan aangaan, maar ek probeer vir u een groot kompakte perspektief gee. Die woord praat van all things. Jy sal sien as jy die King James Bybel lees, dan praat die woord van all things wat baie keer all things wat die Here gebruik om met sy kinders te praat en te werk.
Maar die goeie en die wonderlike boodskap van all things, ek gaan dit vir julle duidelik maak soos wat die boodskap aangaan. Die wonderlike en die goeie boodskap van all things, dit beteken good things, bad things, evil things, wicked things, net soos jy dit wil noem. Al daai dinge, sê die woord, in Romeine 8 vers 28, en ons weet, dat vir hulle wat God lief het, werk alles ten goeie mee, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. So, dit is die wonderlike goeie boodskap in dit alles. In die all things, sê die woord, dat al die dinge, goeie, slegte, soos wat ons daar in ons lewe aangaan, al die goeie en slegte dinge, als die mekaar, sê die woord, werk, sal hy tot ons beste uitwerk, tot ons goed, dat het ten goede vir ons uitwerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is, dat is waar die sleutel lê. Wanneer werk alles ten goede mee? Dit werk, dit gaan nie outomaties ten goede mee werk nie, maar wanneer ek in die situasie reg optree, dis wat die geheim lê. Wanneer ek in die situasie, of het good, of bad, of sleg, of goed is, of teëspoed, of voorspoed is, wat na my kant toe kom, as ek het reg hanteer, hier in my kop, reg begin verwerk, en reg, wat is die regte woord, kanaliseer, in my gedagtes reg begin werk daarmee, dan werk die Here alles ten goede mee. Ek gaan dit vir u duidelik maak soos ons aangaan. Daar is valse dwaallering in die algemene kerkwêreld vandag, wat leer dat jy jou omstandighede kan manipuleer of verander, of jou omstandighede kan beheer. Dis nie waar nie. Ek ken die leringe. Ek is nie amateur in hierdie saak nie. Ek kom 30 jaar in die kerkwêreld. Want jy sien, dit is baie bemarkings, dit is nogal 'n goeie bemarkingsinval, om vir mense te sê, jy gaan geleer word uit die Bybel uit, hoe om jou omstandighede en jou situasies te manipuleer en te verander en te beheer. Dis eintlik wat hulle sê, binne daai boodskap. Maar dis 'n leuen, dit is nie so nie. Ek het jare terug, het ek 'n bekende wêreldprediker in die charismatiese beweging, het ek self hierdie stelling hoor maak. En die mense is nog steeds in die bediening, en die mense is die vaders van groot bewegings. Hy het dit gesê, ek het in my eie ore gehoor. If Paul of Tarsus just knew what we know today, he would never have suffered so much. Dis die onderbou van baie van die goede. Wat hulle sê, hoor hierso, as Paulus, die apostel, man het geweet wat ons vandag weet, dan sal Paulus nie so swaar gekry het nie. Jy weet, dit is my dis 'n arrogante opmerking om te maak. Dis 'n dwaase opmerking, dis 'n onbybelse opmerking, en dit is 'n godslasterlike opmerking. Want Paulus het 3/4 van die Nuwe Testament het hy geskryf, vir die Here om gebruik om dit te verwoord. Jy sien, die Ou Testament en die Nuwe Testament, hulle kontrasteer nie mekaar nie. Hulle leer die teenoorgestelde van wat baie keer kerke vandag leer. Hulle leer die Ou en die Nuwe Testament leer die teenoorgestelde van wat oor pyn en vervolging en bad things and all things and good things wat met jou gebeur. Nou, om dit vir u in perspektief te sit. Kom ons kyk, en ek noem vir u, ons gaan hier en daar skrifgedeeltes lees self, en dan gaan ek vir u na skrifgedeeltes verwys om tyd te spaar. Maar kom ons kyk na 'n paar karakters. As ons net so vinnig die Bybel so hier en daar grondvat, dat ons net sien, die opmerkings wat ek gemaak het, is eintlik konfronterende opmerkings in baie opsigte. Maar kom ons kyk. U ken van Job. U het al baie gehoor van Job. Job is van die oudste karakters in die Bybel, nie oud in die sin van jare nie. Is 'n karakter wat hulle sê wat hulle glo reg selfs voor Abraham bestaan het, gelewe het. Nou kom ons gaan kyk net na Job. Ek gaan hier na Job toe blaai, Job 1 toe blaai. As u van u Bybel het, sal dit baie goed wees, dat u dit self kan sien wat daar staan. Want jy weet, seeing is believing, en is reg, u moet dit in die Bybel sien self,
Want ek kan maklik vir julle sê, die Bybel sê so en dan miskien net 'n bietjie die ding draai sodat dit my pas. OK, Job. Nou as ek vir julle sou vra, wie is Job? Want jy weet, ek het begin met 'n stelling en het gesê, baie keer gebeur, en ek sit dit aan aanhalingstekens, slegte dinge met baie goeie mense, of slegte dinge met baie groot Christene, nee, so in ons Afrikaanse idioom praat ons van groot Christene. Ek weet nie hoe groot is 'n groot Christen nie, maar in elk geval, by groot Christene bedoel ons eintlik iemand wat regtig gered is. Nie ou wat net kyk, soos die Adidasse nie. Maar iemand wat regtig gered is, wat sy hart vir die Here gegee het, en in wie die Here al 'n werk begin doen het. Wie is hierdie man Job? Kom ons kyk hier so, ek gaan vers 1 en 2 en 3 lees. There was a man in the land of Uz, whose name was Job, and that man was perfect, and upright, and one that feared God, and eschewed evil. Wat is die woorde wat die Afrikaanse Bybel gebruik? In die eerste vers. Wie is hy? Vroom, dis die ou vertaling, né? En opreg, Godvreesend. Sê dit? Afgewyk van die kwaad. Alright, dis Job. And there were born unto him 7 sons and 3 daughters. His substance also was 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, 500 she-asses, and a very great household, so that this man was the greatest of all the men of the east. Kyk, as jy nou praat van 'n ou wat zak gehad het, en 'n vloot bakkies, en afleweringsvoertuie, en trekkers, want dis nou maar in vandag se terme, trekkers. Hierdie ou het dit gehad, hy het baie gehad. En hy het die Here gedien. En ons sien, hy het nie net die Here gedien, hy was ernstig met die Here gewees. Hy het 'n pad met die Here gestap. En die boek van Job is 42 hoofstukke. En toe, goeienaand, en toe gebeur daar 'n klomp goed. Wat ek vir u eerstens wil sê, kyk bietjie, wat is die rolspelers in Job en in u lewe? Ons skryf vir Job, laat ek dit maar hier neerskryf om tyd te spaar. Ons skryf vir Job, u gaan sien, ons skryf vir Job, ons skryf vir God, ons kry die Satan, en dan kry ons nou sy kinders, ons kry sy vrou, alright, dan kry ons rowers en diewe, in Job se lewe. Ons kan nou verder, wat het ek nog hier sê? Ons kry sy besigheid, kan jy daar skryf, finansies, sy besigheid. OK, dis alles goed wat in u lewe, dink ek, redelik ook te doen het, nee. Maar hierdie sal ons sien, is die rolspelers. O ja, dan kry ons nou natuurlik Job se vriende. Job se vriende. En die vriende kon nogal Bybelversies aanhaal, hoor. OK, so is nie bose vriende nie. Sy vriende, goeie vriende wat hy het. OK, wat gebeur toe? Kyk hier hoe ek nou, kom ons kyk dan, ek gaan gou lees vir u, sodat ons ten minste 'n goeie agtergrond het. Ek gaan van vers 6 af lees tot vers 19. Dus net kyk, ek gaan 'n bietjie vinnig lees, hoor. Now, there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan came also among them. So wat sien ons hier? Buite die sig van ons mense, vind daar word daar beraadslag gepleeg of gedoen, wat sê mens? Oor Job. In jou lewe. En oor jou lewe en oor jou.
vind daar ook hierdie beraadslaging plaas buite jou sig en buite jou kennis en buite jou kennis, buite jou sfeer van menswees. Vind daar definitief hierdie council plaas. Goed. And the Lord said unto Satan, Whence comest thou? Then Satan answered the Lord and said, From going to and fro in the earth and from walking up and down in it. In Hebreëus beteken dit. As jy na Hebreëus gaan kyk, sê Satan vir die Here, weet jy, ek het op en af en dwars geloop. Dit beteken ek het gewandel en ek het gekyk na die wat die kruisweg volg. Op en af en dwars. Die kruisweg. So hy het nie die ander ons gelos. Hy sê ek het gaan kyk na hulle. Die mense wat jou dien, God. Dis na wie ek gaan kyk het. Hy sê, and the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect, an upright man, one that feareth God, and escheweth evil. Jy sê, Here sê vir hom, ek aanvaar, want onthou, hy is 'n diensknegt, né? Satan is 'n diensknegt, hy het nie die powers, die autoriteit. En die Here sê vir hom, goed, het jy my kind gesien? Satan answered and said unto the Lord, Doth Job fear God for naught? Hast not thou made an hedge about him, and about his house, and about all that he hath on earth, on every side? Thou hast blessed his work of his hands, and his substance is increased in the land. Okay, there's no thou and we, al die Shakespeare se goed, maar die ou King James Bybel is jou beste vertaling as jy Bybelstudie doen. Ek kan dit vir jou baie goed verduidelik en ek kan vir jou lesing daaroor gee. Maar in elk geval, want jy kry baie hulpmiddels, studiehulpmiddels saam met hierdie vertaling wat jy kan gebruik, wat ons julle kan leer om te doen. In elk geval, Satan sê vir hom, weet jy wat, hoekom dien hy vir jou? Hy doen dit vir jou want jy bless hom. Dis hoekom hy vir jou dien. Jy breek nou so dat hy jou so dien en so opreg is met jou en so vroom is en alles. Hy sê, maar ek sê nou vir jou, hy dien jou omdat jy hom bless. Dis hoe my jou dien. Onthou, hierdie beraadslaging gaan in die agtergrond oor u en oor my word sulke berading gevoer. But put forth thine hand now and touch all that he hath, and he will curse thee in thy face. Hy sê, weet jy wat, ek kan nie hierdie ou in die hande kry nie, want Here God, jy bewaar hom, jy beskerm hom en jy het 'n heining rondom hom gebou en omdat hy aan jou behoort, kan ek nie aan hom vat nie, maar as jy my toestemming gee, nê, dan gaan ek jou wys dat ek met hierdie ou vat en ek vryf sy neus in die grond. En ek maak hom 'n bietjie finansiële, materieel seer en ek maak sy om seer, sy gesin en sy familie seer. Dan sê ek jou nou, ek gaan jou vloek. Hy gaan 10 draai. So, hy moes toestemming gekry het en toe sê die Here vir hom, gaan. And the Lord said unto Satan, verse 12, Behold, all that he hath is in thy power only, Only upon himself put not forth thine hand. So Satan went forth from the presence of the Lord. Okay, so die Here sê, goed, okay, ek gaan die draad oplig. Ek gaan die elektriese heining afsit. En dan, jy kan aanraak wat jy wil, jy mag hom net nie aanraak. Met ander woorde, jy mag hom net nie. Hy mag nie siek word nie. Later was al weer 'n gesprek, hoe sê vir my, as jy hom siek maak, dan gaan hy teen jou draai. Dis 'n later gesprek, ek het dit nou nie eens ingebring nie. Okay, wat gebeur toe? Vers 13. And there was a day when the sons of when his sons and his daughters were eating and drinking wine in their eldest brother's house. And there came a messenger unto Job and said, The oxen were plowing, and the asses feeding beside them, and the Sabaeans fell upon them, took them away, and they slain the servants, and so on. Eerstens, sit hy by die huis, of hy kry SMS, of hy lees op sy e-mail, hey, hier's 'n probleem. Brug kom, die Sabaeans, ek weet nie presies hoe in Afrikaans nie, die Sabaeans het fell upon them and took them away, die oxen, die osse, jou trekkers. Iemand het gekom, jou trekkers gesteel. En jou ouens, jou drywers doodgemaak
en daar's een nou oor wat dit kan vertel. Daai Sabeans, as jy gaan kyk in die Hebreëus wat dit beteken, dit was stamme uit Ethiopië, swart stamme. En dit beteken thieves and robbers and murderers. Het gekom en hulle het 'n groot deel van jou, hulle het al jou trekkers gevat, al jou groot voertuie. Is hulle weg mee, het hulle geskaak, in ons terme nou, en hulle is weg met hulle. En al jou drywers is doodgemaak, daar's net een oor. Dis die een boodskap. Toe, vers 16, die volgende. While he was yet speaking, there came also another, and said, the fire of God is fallen from heaven, and has burnt up the sheep, and the servants, and consumed them. Volgende boodskap kom, al jou skape. Nou skape, daai tyd was maar jou kontant en jou manier, jou goed wat jy daagliks gehandel het. Ja, dankie. Gehandel het. Handel mee gedryf het. Geld. Alles is gesteel. Al uw diensknegte is doodgemaak. Daar is een nou oor om te vertel. Alright. Wie het dit gedoen? Die Galdeëns. Weet jy wat was die Galdeëns geweest? Die Hebreëus gaan kyk. Dit beteken is die astrologers, witchcraft, towerdery, boosheid, heksery. Het al jou goed gevat. Ok. Hy sê, al die goed is weg. Toe kom die volgende ene. Toe sê hulle, dit was die vuur, skies het dit gevat, die vuur het die skape gevat, ek probeer nog, ek slaan nou oor, dan sê ek vir verkeerd, vers 17 sê, die Galdeërs het gekom, en jou kamele gevat, is ook maar van jou voertuie, nee, waarmee jy geld kon verdien het, wat vir jou baie dinge mondig gestel het, voertuie was en so aan. Toe die Galdeërs gekom, wat ek nou vir jy gesê het. Ok, en toe, kom daar 'n 5de boodskapper, en hy sê, hoor jy so, jou seuns, jou gesin, jou familie, het by mekaar gekom, hulle het saam partytjie gehou, en vers 19 sê, daar het 'n groot wind gekom, en die huis getref, en die huis het op jou kinders geval, al jou kinders is dood. Hierdie alles is berigte in 'n baie kort tyd. Baie kort tyd. Finansiëel is hy geruïneer. Sy besig is daarmee. Sy kontantvloei is verby. Sy kinders is almal dood. Wie baie lief was, net so. Wat is die reaksie as net een van die goedjies met ons sou gebeur? Ons hoop en bid dat dit glad nie gebeur nie, maar meeste van ons goed is al by ons huis ingebreek. Toe ons hier ingetrek het, was daar 6 huisbrake. Ons het 'n paar noue aankomings hier gehad in die hele paar jaar terug. En al sulke goed. Hoe is ons reaksie? Wat is ons reaksie? Hier sien ons in vers 20 van hoofstuk 1. Wat is Job se reaksie? Hy het sy klere geskeur, hy het op die grond geval en het in die Here aanbid. Hy het gesê, Here, weet jy het vir my al hierdie goed gegee. Jy het nou toegelaat dat al hierdie goed gesteel is en die mekaar is en weg is en alles. Maar ek dank jou en ek loof jou en ek prys jou. Hy sê in vers 21, ek het naak in die wêreld ingekom, ek sal naak uit hierdie wêreld uitgaan. Die Here het gegee en die Here het geneem. Geseënd is sy naam. Sjoe. Ok. Dit is baie in kontras met baie doktrines wat verkondig word. Right. Job kan ek vir oor en oor bewys, is definitief 'n boek van die Here af. Ok. 'n baie autentieke boek. Right. Hoekom het dit met Job gebeur? Job het die Here so fantasties gedien. Hoekom het dit gebeur? As ons nou aangaan, u ken nou min of meer die trant van Job, of laat ek so sê, ons dink ons weet. Nou, ons dink ons weet die trant van Job. Ons weet hoe Job deur 'n klomp worsteling gegaan het. Sy vrou het vir hom gesê, man Job, weet jy wat? Vloek die Here, man. Vloek die Here. Kyk hoe gaan dit met jou. Jy's pateties nou, jy het niks. So sy vrou het ook teen hom gedraai. En hy het op die ashoop geland. En hy het deur 'n klomp worsteling gegaan. Dan is hy kwaad vir die Here, dan is hy verward. Dan kom hy weer by in sy kop dat hy helder raak en dan dank hy die Here weer. En dan gaan hy sak hy weer in die dieptes in, soos wat mense kan verstaan hoe iemand gaan en dan kom sy vriende van alles
wat veronderstel is om hom nou te versterk en te help, dan sê hulle vir hom, Job, miskien het jy toch ietsie maar verkeerd gedoen, jong, jy weet, het jy nie iets dalk om die drive gedoen, en ietsie skeef gedoen, en jy verdien eintlik die pak slaaf wat jy nou kry, half, type van. Jy mis eintlik ergens net iets, mens kry nie sommer die pak verniet nie, weet jy, daai type houding. En so gaan het aan, en hulle vererger eintlik sy pyn, nie eintlik nie, hulle vererger sy pyn. Maar as ons in die einde van Job sien, dit wil ek graag net vir julle wys in hoofstuk 42, so ek sê, ons hanteer nou baie groot onderwerpe, maar ek wil net weer een, soos ek die hele tyd gemaak het, net 'n paar goedjies raak. Ok, in hoofstuk 42, as ons vers 1 gaan lees, dan sien ons, then Job answered the Lord, en hy sê, want die Here het hom 'n klomp vrae gevra. Hier in die einde sê die Here, hoor jy so Job, aangesien jy nou alles weet, sê jy net vir my die weerlig. Wie maak die weerlig? Natuurlik. Job sê vir my, wie die berge onder die see gemaak. Job, hoe gebeur het dat die bokke, die wilde bokke, lam in die berge? Vertel my, hoe werk dit? Toe kom Job agter, maar weet jy, hy weet eintlik nie veel nie. Ons dink ons weet alles, en yes, die Here het nou vir my so, ek het hier 'n klomp goed verloor, en hier was 'n ou skelm en my beroof, en daar het ek dit verloor, en waar's die Here nou, ek dien hom, hoekom perform hy nie, wat gaan nou aan? Dan sê die Here, wag, kom ek gesels met jou 'n bietjie, jy sê mos nou, jy verdien nou beter as wat jy nou het. Kom ek vra net gou vir jou 'n paar vragies, hoeveel breinselle het jy? Ja. Hoe werk jou brein? Hoe werk die brein? Die mens kan dit nog nie eens eintlik uitwerk nie. Werk al sulke goed. Dan kom ons agter, eintlik weet ons nie baie nie. Ons maak asof ons weet, want nou, dit is nou nie reg wat nou met my gebeur nie. Ok, so, hier kom Job, en hy sê, then Job answered the Lord, and he said, I know that thou canst do everything. Worry. Hy sê, Here, ek weet jy kan enigiets doen. And that no thought can be withholden from thee. Hy sê, ek weet. Jy weet wat in my kop aangaan, jy weet wat ek dink. Jy weet ook wat ek gedink het, voor hierdie goed met my gebeur het. Jy weet het alles. Who is he that hideth counsel without knowledge? Therefore have I uttered that I understood not things too wonderful for me, which I know not. Hy sê, Here het my klomp vrae gevra, Here, en ek kan jou nie antwoord nie, want ek weet nie. Ek het gemaak asof ek alles weet. Maar weet jy, ek weet eintlik niks nie. Hy sê, Hear, I beseech, hy sê, Here, asseblief hoor wat ek vir jou sê. And I will speak, I will demand of thee, and declare thou unto me. I have heard of thee by the hearing of the ear, but now mine eye seeth thee. Hy sê, Here, ek het baie dinge gehoor van jou. Weet ons, as die Bybel lees, hoor ons. Nou, ons hoor van Here. Maar hy sê, ek het nou 'n klomp goed beleef, jy het my in praktyksituasies gesit, waar ek werklik moes vasgehou het aan jou, en in 'n worsteling gehad, om by jou uit te kom. Hy sê, het is nou meer as net wat ek gehoor het. Ek begin nou goed sien, ek begin nou verstaan. Meer as wat ek verstaan het, voordat ek deur al hierdie dinge gegaan het. Wherefore, I abhor myself and repent in dust and ashes. So hy sê, Here, en ek het 'n klomp goed in my lewe gesien, alhoewel ek 'n vrome man was, en u gedien het, en gedink het, alles was alright, maar weet jy het die groot prentjie, en dit is wat ek net hier woord wat ek hier wil neersê. God het die groot prentjie. Hy het die groot prentjie. Hy het die groot prentjie van jou lewe. Jullie, jy weet nie waar, jy weet nie hoe oud gaan jy word nie. Jy weet nie hoe jy oor 20 jaar, wie jy gaan wees in die sin nou van finansiëel, materieel, gesondheidsgewys, jy weet nie hoe jy gaan lyk oor 20 jaar nie, jy gaan min of meer lyk soos jy nou lyk, maar ek praat nou net van sulke goed, jy weet nie wat sy kar jy gaan ry, maar weet jy wat, die Here weet alles. Hy is daar, hy is hier, hy het die blueprint van jou lewe. Hy het die groot prentjie. Dan laat hy baie keer goed hier toe, en hy lig die heining op, as jy die Here gekies het, en hy lig die heining op, en hy laat toe, dat jy getoets word op sekere goed, en dan sê ons,
Hy is nie lief vir my nie, en wow, wat gaan nou aan, en ek verdien dit, en die Here sê, wag, wow. Ek het die groot prentjie, ek sit hier en ek het die groot prentjie, ek het sekere goed wat ek aan jou moet openbaar, wat jy op 'n ander manier nie gaan sien nie. Jy gaan jouself nie sien, soos wat jy regtig is nie, voordat jy nie deur 'n klompie goedjies gegaan het nie. Jy weet, as jy saam by die army was, kan ek vir jy dit sê, die ou army, jy weet, Botha en Seuns, dit is hulle daai tyd genoem, so staptoere, Botha en Seuns staptoere. As jy op so 'n staptoertjie was, dan ken jy jouself baie beter na die staptoertjie. Jy ken mense baie beter. Jy het gesien hoe reageer mense as hulle baie dors begin raak. Jy begin sien as mense se tong in hulle monde opswel, en hulle oë begin styf raak, en jy begin sien wat aangaan in jou eie hart, wanneer jy net goed soos bietjie fisiese uitdagings kry, wat verby jou gewone blootstelling strek, dan begin jy 'n klomp van jouself ontdek, wat jy nie andersins ontdek het nie. En dit is wat gebeur, want wanneer jy en ek die Here begin kies, we come into his little red schoolhouse, en dan begin die Meester ons leer, hoe is dit om hom te dien en om te vertrou in alle omstandighede en deur alles heen? Hoe moet ons dit doen? OK, so, hier sê hy vir die Here, Here, ek wil nie weet deur dit gaan nie, maar ek is baie dankbaar. Ek sien nou wat ek voorheen net van gepraat het en gehoor het en getuienisse van gehoor het, ek is nou deur dit. Ek sien baie meer van myself. Ek sien baie beter as wat ek ooit gesien het. OK, so, nou is die vraag. Alright, die eerste vraag is, die rolspelers in jou lewe. Ja, die rolspelers is eerstens God, want hy is soewerein, God is orals, en Satan is altyd daar, maar nou is die lering is vir my 'n probleem baie keer, want die lering is baie keer so, dat die fokus is op Satan. Hoe skeef en krom is dit nie, hoe hopeloos is dit nie, die fokus is op God, volgens die woord, is die fokus op God, Satan is 'n rolspeler, jou finansies is 'n rolspeler, as 'n mens dit nou uit mekaar uit kan haal, en besigheid is 'n rolspeler, en jou familie, en jou skoonma, en jou skoonpa, en jou eie ouers is miskien rolspelers, en deur dit alles werk die Here, werk God, want ons sal sien, hier, aan die einde sê Job, weet Here, jy het agter al hierdie goed gesit. Ek erken, jy het agter alles gesit, en jy het met my gewerk. OK. Kom ons gaan aan. So waarom gebeur slegte dinge, of gebeur sekere slegte dinge met kinders van die Here? Ek het iets daarvan vir u probeer wys hierso. Ek het net weer hier geskryf, wie is soewerein in die beheer? Het God beheer verloor in Job se lewe? Dit het so gelyk. Vir Job het dit so gevoel op 'n stadium. Gesê, ja, alles is buite beheer. Dan gebeur dit, dan eerlikheid, dit is verskriklik. En ek seker u het al so self so gevoel. Ons het al so gevoel. Die dinge wat met ons gebeur het, baie dinge met ons gebeur al. En dan jy voel, dit lyk vir jou asof alles buite beheer is, en jou hande is van die controls af. Want jy weet nie mooi waar is die beheerstokkie nie. Die joystick wat jy wil trek nie, om hoogte te kry nie. Hy is net weg, hy is afgebreek. Hy is by die venster uitgegooi. Jy ry nog by die stuurwiel, dan sit jy met hom. Dan gooi hom ook maar uit. Dan weet jy, nou moet jy die Here vertrou. OK, so, ja, ons kom aan sulke situasies baie keer. So, hoe het Job die gety vir homself laat draai? Hoe het die gety in Job se lewe gedraai? Toe hy tot sy sinne kom en hy begin sê, Here, ek glo jy's in hierdie omstandighede. Ek sien myself soos wat ek myself nog nooit gesien het nie. Ek sien dat ek nie regtig so slim en oulik is as wat ek gedink het nie, want ek kan meeste van jou vra, as jy my begin vra, kan ek jou nie antwoord nie. So, ek het jou baie nodig. Ek is eintlik maar, wat hy daar sê, you repented in dust and ashes, dit beteken eintlik sê vir die Here, ek is eintlik baie klein. En ek weet nie of u al in sulke omstandighede was nie, wat die Here u so klein maak deur omstandighede, nie iemand wat vir jou sê, jy is klein nie, jy gaan deur omstandighede, wat jy later vind,
hierdie omstandighede het jou klein gemaak. En gewys vir jou hoe swak en elendig jy eintlik is en dat jy nie regtig altyd die joystick en die stuurwiel in jou hande het nie. Al het jy so gedink, die omstandighede het vir jou gewys, jy kan nie hier levers trek nie. Jy trek hierdie lever, dan gaan hier iets oop. Jy trek hom hier en dan spring hier iets uit. Jy is buite beheer. OK. As ons na Jakob se lewe gaan kyk. Ons kan nou hele aand aan Job spandeer, hele week aan Job spandeer, ons kan hele week aan Jakob en elkeen van hierdie karakters spandeer. Dis nie idee nie, ek wil hier 'n oorsig gee. As ons byvoorbeeld net na Jakob se lewe gaan kyk, en ons kyk na Laban, sy oom, sy liewe oom Laban, sy ma, sy broer. Hy het na hom toe gegaan en sodat die oom kan help en hom op die been kan bring en sodat hy 'n besigheid in die gang kan kry en sodat hy vir 'n vrou kan kry en in die gang kan kom. En hierdie oom Laban het 'n geleentheid gesien. As jy nou gaan lees, Genesis 30. OK, my idee hoekom ek vanaand vir julle sê, as jy net of teruggaan na die opname toe of jy kan net dit neerskryf, dan is dit 'n goeie raamwerk vir u om saam te gaan sit. Miskien 'n paar van die jong mense saam gaan sit en sê, alright, Job was hierdie gewees. Jakob is Genesis 29 en 30. Dan gaan lees oor Jakob se lewe en wat in Jakob se lewe als gebeur het. En hierdie oom Laban wat 'n lekker groot skelm was. Hy het elke keer moet sy wat is sy suster skind. Nee, dis Jakob. Hy het met Jakob elke keer 'n deal gemaak. Dan oor dat hy 'n dogter kan kry en na hy gewerk het vir die dogter, dan trek hy hom weer en dan sê hy nie, hy moet nog 'n bietjie werk vir die ander dogter. En dan later sê hy, hoor hierso, jy kan die vee kry, soveel vee as jy vir my so lank werk, en dan trek hy hom weer en dan kom Jakob agter, nee, toe hy wil trek, toe het hy nie die ou nie die besigheidsooreenkoms nagekom nie, en toe sit Jakob weer, en as ons sien elke keer Jakob se gesindheid in dit. Kan ons sien hoe Jakob elke keer het hy teruggekom, homself by mekaar gemaak, en God in die midde herken. Hy het geweet Laban is skelm en onderduims, maar sy oë was op die Here, nie op Laban nie. En hoe die Here op die ouene vir Jakob seën en Jakob op sy pad kan gaan, na baie jare. Dan gaan ons na Josef toe. Ons gaan so vir 'n oomblik net by Josef stilhou. Josef, kan ons gaan na Genesis 39 toe? Kom ons gaan na Genesis 39 toe. Want kom ek sê vir u so, die beginsels van die Here loop regdeur van Genesis tot Openbaring. Dit is nie een stel beginsels wat gegeld het in die Ou Testament en toe is dit 'n nuwe klomp beginsels wat geld vir die Nuwe Testament nie. Soos gravitasie. Gravitasie het gegeld in Abraham se tyd. Abraham 'n pyl in bo gevat en 'n pyl in die lug opgeskiet het die pyl afgekom. En net so in die tyd van Josef, en net so in die tyd van Dawid, en net so in die tyd van Paulus, en net so vandag. So, die gravitasiewet het die hele tyd dieselfde gebly. Die beginsel van gravitasie. Net so het geestelike beginsels altyd nog dieselfde gebly. Die setups was miskien net anders, maar wat die geheim is van die woord van die Here is om te kyk, wat is die beginsel wat 'n lyn reg deurloop. En dan is dit waar volgens ons riglyne kry in ons verhouding met die Here. Want dit verander nie. OK. Genesis 39. Ek gaan nalees vers 2 tot en met 4. U ken ietsie van Josef se lewe. So ek gaan net ietsie lees net om ons bietjie by te bring. And the Lord was with Joseph, and he was prosperous. Ons sien hierso, die opskrif is Josef was verkoop deur sy broers, né? Wonderlike klompie broers. 'n Bietjie geld gemaak daar. Sy broer verkoop, dan sy sommer die pad uit want hulle is bietjie siek geword van hom want hy was bietjie pessie want hy was die jongste enetjie van almal en hy was bietjie in die pad gewees. Toe raak hulle ontslaaf van hom en maak 'n paar bucks. OK, verkoop hom toe daar aan 'n klomp slawehandelaars. En toe kom hierdie jong seun, hy was, ek gaan nou vir u sê, hy was 17 gewees.
verkoop hom aan die slawehandelaars. En jy weet, hy kom toe in Egipte aan, Islamiete verkoop hom daar op die mark, en Potifar koop hom, in vers 2. And the Lord was with Joseph. Die Here was met Josef. Volgens baie leringe, hy sê, nee, die duiwel was by hom, kyk wat gaan nou met hom. Fokus op die Here. Jy jou goeie raad kan gee. Moenie op die Pekinien fokus nie. Fokus op die Madotta. Okay. And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man. Dit is bietjie teenstrydig met die woord prosperity. Josef is verkoop deur slawehandelaars. Hy's 'n vreemde seun in 'n vreemde land, vreemde taal, vreemde kultuur, vreemde mense. Hy word verkoop as 'n krimineel. En die woord sê hierso, en hy was voorspoedig. Hy was voorspoedig, hoekom? Die Here was by hom. Hy het nie die Here se hand gelos nie, hy het die Here vasgehou, alhoewel sy broers hom verraai het en hom verkoop het, alhoewel hy verkoop is deur die slawe. Ek dink nie hulle het hom baie mooi behandel op daai tydjie, op daai trippie Egipte toe nie. En so hy het baie rede gehad vir bitterheid en vir groen gif te spoeg, né? Soos 'n kobra of soos 'n mamba, en vir almal kwaad te wees en bevoeter te wees en beneuk te wees en omgeël te wees. Nee, wat hy besluit het, hy besluit. Hy gaan die Here se hand vashou. Want hier gebeur nou goed wat hy geen beheer oor het nie, en hy gaan die Here vertrou in hierdie hele situasie. Nie vertrou om sy omstandighede te verander nie, vertrou om by hom te bly, dat hy net sy verhouding met die Here reghou. Dit is sy fokuspunt. En die woord sê so, and he was prosperous man. He was a prosperous man, is vers 2, van hoofstuk 39. And he was in the house of his master the Egyptian. Hy was 'n seun by sy pa se huis, waar hy behandel was soos 'n seun. Nou is hy skielik 'n slaaf. Dit klink nie so baie fantasties nie, né? Maar kyk hoe hanteer hy dit. And his master saw that the Lord was with him. En daai woord Lord is die Hebreëse spelling Yud-Heh-Waw-Heh, want hier sien hierdie Egiptiese meester, hoor hierso. Hierdie seun. Die groot skepper is met hom. Hy is nie sommer net 'n los hotnot nie. And that the Lord made all that he did to prosper in his hand. Okay. Alles wat hy gedoen het, hy het mooi gedoen, goed gewerk. As hy opdragte kry, voer hy die opdragte uit. Hy voer dit uit met 'n goeie gesindheid, 'n wonderlike gesindheid, die jong man van 17, 'n kind. Sien jy, miskien moet ek nie sê kind nie, anders gaan ek dalk van ergens 'n klap kry. En die woord sê in vers 4, and Joseph found grace in his sight, né? En Potifar se oë sien hy he found grace. Okay, kom ons gaan aan. Ons gaan vers 12 tot 14 verder lees. Ons skiep nou 'n klomp goed van hoe hy in sy huis was en hoe hy bevorder was, beter pos gekry het. En vers 12, en toe kom Potifar se vrou en sy probeer hom verlei. Kom ek slaan gou die lees oor en u weet min of meer wat daar gebeur het. Sy probeer hom verlei en Josef hou sy verhouding met die Here as nommer 1. Nie om nou 'n lekker swing te kry saam met die baas se vrou hierso nie, want hy weet dis waar dit gaan eindig. En dan gaan die Here nie by hom met hom loop nie. Hy fokus weer eens op die verhouding wat die belangrikste is, waaraan hy kan werk, waaraan hy iets kan doen. U en ek kan iets doen met u verhouding met die Here, maar jy kan nie noodwendig jou omstandighede altyd verander nie. Of mense se houding of gesindheid teenoor jou verander nie, of mense wat skelm is teenoor jou, kan jy nie verander, jy kan hulle nie verander nie, maar jy kan jou verhouding met die Here oppas in dit alles. In plaas van om bitter te raak en kwaad te raak en die Here te begin beskuldig en al daai goed. Okay, so dis wat hier gebeur en ons weet sy gryp hom in sy baadjie of sy jas of wat ook al en die gooi hy ook weg om weg te kom. En hy's weg. En sy belieg hom. Sy gaan hof toe en sy sê, hoor jy so, hierdie oud my probeer verkrag en my mislei. En hier is sy baadjie as 'n bewys. Ek bedoel, dis 'n
baie goeie hofsaak. En daar gaan hy tronk toe. En ons sien die vers 20 en 21, en Josef is in die tronk. Is hy bitterbek, en sy besig om kwaad te wees, gooi die kosbakke vir hulle, en as hulle om sy blinkbak gee om uit te eet, gooi hulle teen die muur vas, en vloek hulle almal, en sê, hele klomp Egiptenare, julle is ons om uitvaagsels, en sê vir die Here, as dit is hoe jy my behandel, man, jy los my net uit. Glad nie. Hy weet, al waaraan hy kan werk, is sy verhouding met die Here. So hy fokus op die Here, en hy sorg dat sy gesindheid, en nie in sy hart en sy kop, hy sy verhouding met die Here behou. Want hy kan nie verander wat besig is om met hom te gebeur nie. Dinge gebeur met hom. Hy is nou in die tronk, vals beskuldig. Sy pa dink hy's dood. Niemand weet van hom nie. Stel jouself net in daai situasie. Nee, dat ek en jy in Rusland land, sommer net so, sonder jy ek en jy beplan het. En almal dink ons is dood, en daar's bewyse dat ons dood is. Ja, die mense, dis 'n ander situasie daai. Wat als in jou kop kan aangaan nou, en hoe jy kan reageer, of hoe jy kan kies om te reageer. Ok, wat gebeur hierso? Ons sien vers 20, Joseph's master took, ons is nou by vers 39 van Genesis, nee, vers 20, and Joseph's master took him and put him into the prison, a place where the king's prisoners were bound, and he was there in the prison, but the Lord was with Joseph, the Lord was with Joseph, die Here was saam met Joseph, Joseph het sy gesindheid so hanteer, hulle gaan net die pizzas bestel, die Here was so met hom gewees, omdat Joseph by die Here gebly het, was die Here met hom, and showed him mercy, die Here het hom genade gewys, and gave him favor in the sight of the keeper of the prison. Die Here werk guns in daai bewaarder se hart, teenoor en vir Joseph. Ok, wat gebeur verder? As ons na vers hoofstuk 41 kyk, het ek hier gou 'n paar dinge net neergeskryf, om dit kort te sny, Joseph se lewe kort te sny. Ok, hy was, ek het hier geskryf, 11 years had gone by, from the time Joseph was sold as a slave, to the time he interpreted the dream. Want wat toe gebeur is, soos jy self weet, in hoofstuk 40, sien ons, hy is nou in die tronk, en toe kom daar op 'n stadium die skinker, en die bakkerriewerste, van die koning daaraan, per toeval, né? Per toeval. En hulle het 'n droom, en hy verklaar die droom aan hulle, en toe word hulle skielik weer vrygelaat, hy het gesê, dit gaan gebeur. En hulle vergeet skoon van Joseph, wat al die goed vir hulle gesê het, hulle vergeet skoon van hom. En 2 jaar, hy is toen al 11 jaar in die tronk. Nee. Toe gaan nog 2 jaar verby, na hulle nou uit is en beloof het, ons gaan vir jou woordjie doen, en vergeet hulle daarvan. 2 jaar is hy buite die, 2 jaar is hulle weer uit die tronk uit, 2 jaar wat hy nog sit, so hy 13 jaar het in die tronk gesit, 13 jaar onskuldig, ok, wat hy 'n slaaf en 'n gevangene was, en toe skielik, bewerk die Here dit so, dat Joseph vrygelaat word. Jy weet ons nou van die droom, Farao het gesê, as iemand is wat 'n droom kan sê wat ek gedroom het, dan en so aan. Ok. En toe was Joseph op 30-jarige ouderdom, hy 17 is hy weg, is 13 jaar in die tronk, en as slaaf, toe hy 30 was, toe word hy die heerser van Egipte, net onder Farao. Jy sien, die Here het die groot prentjie gehad. Die Here toegelaat dat wat hom gebeur het, wat sy broers gedoen het, toegelaat dat hy gekoop word vir 'n slaaf, toegelaat dat hy Potifar toe gaan, toegelaat dat Potifar sy vrou hom wil verlei, en toegelaat dat hy in die tronk opgesluit word, toegelaat dat die skinker en die bakker kom, en al daai rolspelers het die Here ingebring in sy lewe, en elke keer het Joseph gefokus op die Here, gefokus op die Here, gefokus op die Here, in elke situasie, toe die bakker en die skinker gesê het, jong, yes, as dit waar word wat jy nou gesê het, en ons gaan ons dadelik 'n woord vir jou by die koning doen, gaan dit heeltemal vergeet daarvan. Maar wat het hy gefokus? Hy het nie nou sy hoop gesit op hierdie 2 ouens wat nou uitgaan en vir hom gaan 'n woordjie doen, nie glad nie. Sy hoop was in die Here. Dis belangrike goed wat ons sê, baie belangrike goed. Alright,
Dis dan Josef se lewe, en as ons verder gaan met Josef se lewe, hier in hoofstuk 45, want ons ken ons nou die storie van sy broers wat Egipte toe gegaan het, om koring te koop, en jy weet, daar is hieroglyfe vir die geskiedenis, daar is argeologiese bewyse vir hierdie geskiedenis, wat uitgekap is uit rots uit, wat die hele storie vertel. Ok. Wat mens kan gaan lees, as jy wil. Ok, so wat ons verder lees is hier in hoofstuk 45, sien ons hierso, nou, heel op die ouene, maak Josef om homself ons nou bekend aan sy broers. Onthou nou, hierdie klomp broers, het nooit vergeet dat hulle broer verkoop en goed nie. En nou gebeur hierdie ding van, hierdie farao, wat Josef is, wat nou elke keer een manier het om hulle terugkom. Nee, ek weet nie of julle die storie kan onthou nie, ek gaan dit nou nie weer vertel nie. En toe kom het nou op 'n stadium wat Josef weet, hy moet homself in hulle openbaar. En ons lees dit hier in hoofstuk 45, vers 5, 6, 7, 8. Now therefore, be not grieved. Hy sê vir hulle, toe hy nou vir hulle sê, ek is julle broer, wat julle verkoop het. Alright, toe hy dit sê, hoe sê dit? Sê toe vir hulle, ja, nee, nou sit ek, nou sê ek hierdie kant, julle is daai kant. Kom ons doen nou 'n paar dingetjies. Weet julle hoe voel dit, 17 jaar wat ek in die tronk was, en 'n slaaf was? Glad nie, wat sê hy vir hulle? Want onthou nou, sy fokus is die Here. Vers 5. Now therefore be not grieved nor angry with yourselves. Hy sê, moenie kwaad wees vir jouself, manne. That ye sold me hither. For God did send me before you to preserve life. So die Here het agente. Net soos in Job se lewe. Die Here het agente. Hy het Satan gebruik. Hy het al daai Ethiopiërs gebruik, die Sibiëns gebruik, om sy goed te roof en alles te doen. Rowers, diewe, vriende gebruik. Hy het selfs die feit dat hy sy kinders weggebruik het, kinders gebruik, sy vrou gebruik, die hele tyd het Job die Here gekies. En partykeer het hy gefaal, en hy het gestoei met hierdie geweldige goed wat hom gebeur het. Hier sien ons Josef dieselfde, die hele tyd die Here gekies. En ons kan sien met sy getuienis, sê hy vir hulle, God het julle gestuur. Hou op om julleself te verwyd. For these 2 years hath the famine been in the land. Hy sê die afgelope 2 jaar was dan nou, het die Here 'n hongersnood gebring in die wêreld van daai tyd, dit julle forceer om Egipte toe te kom. Hy sê, and yet there are 5 years in the which there shall neither be ear nor harvest. Hy sê, hierdie hongersnood gaan nog vir 5 jaar aangaan, en weet jy wat, die Here het die groot prentjie gehad. Hy het geweet, hy gaan 'n hongersnood bring, en toe het hy gesê, alright, hoe gaan ek my volk preserveer, en die saad van Jesus, die Messias? Hoe gaan ek dit preserveer? Hy sê, kom ek stuur 'n ou vooruit, maar ek moet hom deur 'n skool vat. Nee, sê die Here hom deur 'n skool. Mense wat hom verwerp, mense wat skelm is met hom, mense wat hom bedrieg, mense wat hom onregverdig behandel, al daai goed. Ok, vat hom daar deur. En hy sê, alright, hier is ek. Nou sê in vers 7, nou sê hy weer, and God sent me before you to preserve you a posterity in the earth and to save your lives by a great deliverance. So now, it was not you that sent me either, but God. And he has made me a father to Pharaoh and a lord of all his house and a ruler throughout all the land of Egypt. Hy sê, ek is die groot koning van die wêreld. Farao was die koning van die wêreld daai tyd. Ek is soos sy seun vir hom. Hy sê, so, die Here het 'n weg gemaak. Moenie worry nie, dis nie julle nie. Die Here het my gestuur. Hy het toegelaat dat Satan in julle harte daai tyd gewerk het, sodat julle daai besluite geneem het en teen my gedraai het en ontslae geraak het van my. En so het die Here toegelaat dat sekere rolspelers in plek kom en geïnspireer word deur die duiwel, deur die demone, deur die bose geeste. Ons kan aangaan deur die slijmerige groen bose goed met lange hare en allerhande goed. Nee, ons kan daarop fokus. Later is ons almal so eerie, maar ons fokus op die Here. Dis waar ons fokus moet bly. Ok, en dan, alright, nou kan my sê, ok, nee goed, alright, hy doen het want hy is lief vir sy pa, en sy pa gaan nou kom, en hy probeer nou 'n goeie show vir sy pa opset. Want hy weet dit sal sy pa se hart bly maak. Dit kan ons dalk sê, maar kom ons kyk. Kom ons gaan na hoofstuk 50 toe, van Genesis.
Nog steeds Josef, né? Op sy pa se sterfbed, daar lê sy pa, sy baas besig om te sterwe. Nou begin die broers onder mekaar sê, nou gaan die ouetjie uitklim, nou gaan die ontslag. As pa dood is, as pa sê, dan gaan hierdie ou, dan gaan sy ware klere uitkom. Vers 20, wat sê hy vir hulle toe hy weet, dis die gesprek onder hulle. Wat sê hy vir hulle? Vers 20, 50, vers 20. But as for you, ye thought evil against me, but God meant it good, unto good, to bring to pass, as it is this day, to save much people alive. So hy sê, weet jy wat, dis reg. You did evil. Julle intensie met my was boos gewees. Ons kan nie dit daar verbykom nie. Maar, God, sy intensie, hy het die goeie gesien wat daai kan kom. En dis waarop hy gefokus het. En dis waarop ek gefokus het. So nee, ek gaan nie hulle nou doodmaak as pa dood is nie. Julle kan ontspan. Hy het my hart verander. Ek het julle uit my hart uit vergewe. En ek het die Here se hand hierin gesien. Ek het nie Lucifer, en die duiwel, en al die bose geeste, en die principalities, en powers, en rulers of darkness gesien nie. Ek fokus nie op daai goed nie. Die Here was in beheer. So toe kon hy ons ontspan. Ok. Alright, dis Josef. Daniel. Kom ons gaan net gou na Daniel. Julle weet wat Daniel is? In die Ou Testament. Daniel. Ok, gaan kyk gou. Nee, ons kyk Jesaja, dan kry ons Jeremia, dan kry ons Esegiel, en dan kry ons Daniel. Kom ons kyk net gou. Jene, die tyd staan nie stil nie, nee. Jette. Daniel 3. Ons kan baie dinge oor die boek van Daniel praat, oor die selfde beginsels. Wat gebeur hier in Daniel? Kan ek jy so vra? Jy kan dit gaan lees, wat die vraag wat ek gaan vra, kan jy die antwoorde gaan check, in Jeremia 24, vers 5 en vers 8. Die profeet Jeremia het vir Israel gesê, as julle nie repent nie, as julle nie terugdraai na die Here toe nie, en julle gaan aan met julle godsdienstigheid, en julle laat nie toe die Here julle harte verander nie, gaan die Here 'n volk stuur, hy gaan Babylon stuur om ons weg te voer. Dit was Jeremia se taak om daai tyd onder andere te profeteer. En hy sê toe, weet julle wie gaan weggevoer word? Die goeie vye en nie die slegte vye nie. Eerste keer toe ek dit gelees het, moes ek mooi daaraan dink. Wat beteken, hoe so nou? Eers dink 'n mens, maar dit maak nie sin nie. Die Here gaan die goeie vye laat wegvoer Babylon toe, en die slegte vye gaan agterbly in Jerusalem. Wat het die Here daarmee bedoel? Hy het gesê, hoor eens wat die ouens wat my regtig wil dien. Ek gaan hulle laat wegvoer deur die Babyloniërs. Hulle gaan hulle land nooit weer sien nie, hulle gaan terug Babylon toe. Daai generasie het nooit weer teruggekom nie. Hulle het oud geword en dood gegaan in Babylon. En hulle was die ouens wat sy lewens reg was met die Here. Daniel en sy vriende is weggevoer, hulle die Here gedien, is weg. Die slegte vye is die ouens wat, hulle het nie gewaar nie. Hulle het agtergebly, want ons sal sien wat het met hulle gebeur later. Hulle is vermeng. Want wat die vyand daai tyd gedoen het, Babyloniërs gedoen het, hulle het 'n groep agtergelos, 'n groep weggevat, en dan het hulle ander volke ingebring, en hulle laat ondertrou, en so hulle hele kultuur opgevoed, daai hele gebied opgevoed deur nuwe ander volke in te bring, wat hulle ook onder dwang ingebring het, sodat hulle kan vermeng met die genetika wat agtergebly het van die Jode. En die ander lot is Babylon toe. Nee. So Daniel het ook 'n moontlikheid gehad aan sy vriende om lekker bitterbek te wees daar in Babylon, stywe ruggies te trek en kwaad te wees vir alles en vir die Here. Hulle het die Here gedien en kyk wat sit hulle sit in Babylon. Maar hulle fokus was op die Here, dit kan mens duidelik sien in hulle hele houding. Jy kan dit miskien self gaan lees. In Daniel het ek nou gesê, laat ek nou myself by mekaar kyk, vers 16 tot 18. Sadrag, Mesach en Abednego answered and said to the king, Nebuchadnezzar, we are not careful to answer thee in this matter. Hy het gesê, hoor so, as julle nie buig nie, gooi ek julle in hierdie vuurwind. Toe sê hulle, ons gaan nie buig nie. Ons gaan nie voor jou buig nie. Ons gaan bid die almagtige God, die ewige God.
En luister wat sê hulle. Hulle sê so, if it be so, our God whom we serve is able, hy sê, God is in staat, God kan dit doen. He is able to deliver us from the burning furnace, a fiery furnace. And he will deliver us out of thine hand, O king. Hulle sê, hoor hierso, die Here wat ons dien, kan ons uit hierdie vuuroond spaar. En behalwe dit nog, hy kan ons uit jou hand ook uitred as hy wil. Vers 18. But if not, kyk, vandag se faith teaching gaan dit nou teenspraak. Want hulle kort 'n paar regstellings in hulle doktrine. Soos hulle hier sê. Hulle sal nou sê, nee, hulle praat nou negatief, hulle praat nie geloof nie. Hulle sê vir die koning. Hulle sê, maar as die Here nie wil nie, if it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the fiery furnace and out of your hand, dan sê in vers 18, but if not, be it known unto thee, O king, that we will not serve thy gods, nor worship the golden image which thou hast set up. Sê, ons gaan nie buig nie, en as die Here besluit het om ons nie te spaar in hierdie oond nie, dan gaan ons dood in hierdie oond. Ons gaan nie voor U buig nie. En ons God kan ons ook nog verlos, ook nog boonbehalwe verlos van die oond, hy kan ons verlos van jou hande ook, as hy wil. Hy kan dit doen, as hy wil. Ok, so, het hulle hom vertrou, het hulle hom nie vertrou nie. Is dit geloof, is dit nie geloof nie? Ja, dit is geloof. Dit is geloof in aksie. Want het Jesus nie gebid, hy sê, die disciples het Jesus hoor bid, toe kom hulle dan toe sê Jesus leer ons bid asseblief. Toe sê hy, goed, bid so. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied. Daai gebed is nog nooit herroep nie. Dis nog nooit gekanseleer nie. Inteendeel, dis oor en oor bevestig. Die beste ding om te bid is, Here, jy is tot enigiets in staat. Jy kan my finansiëel red, en die Here het ons al finansiëel baie keer gered. Baie keer, wonderbaarlik, Micha weet van dit, baie keer. Die Here kan dit doen. Die Here kan vir jou kar gee. Die Here het dit al vir ons al gedoen. Die Here kan baie wonderwerke doen. Hy kan dit doen. Maar, laat die koninkryk kom. Waar? In my lewe. Here, ek gee nie om nie, dis my behoefte, maar in hierdie hele storie wil ek nog steeds nader aan jou kom, en ek wil nog steeds sê, jy met jou koninkryk meer en meer vestig in my lewe. Ek dien jou nie, omdat ek goed uit jou uit kan kry nie. Ek dien jou nie, omdat jy my sekere sekuriteit te gee, en wat in hierdie wêreld, my in hierdie wêreld vashou nie. Ek wil jou dien, want jy die groot prentjie, en as ek verby my leeftyd kyk, en ek kyk vorentoe, ek probeer verby dit kyk, Here, dan is my keuses vir jou, as ek dan nou nie in hierdie lewe kry presies wat ek wil hê nie, dan vertrou ek jou regdeur. Want na dit sal jy my beloon. Laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, laat die naam geheilig word. Daai beginsels, sien ons, gebeur hier. Dit werk hier, want is beginsels wat deurentyd reg deurloop, van Genesis tot Openbaring reg deurloop. Ok, dis nou Daniel, en die goeie en die slegte vye, wat jy self kan gelees verder oor. Dan Jona. Jona, kom ons gaan na Jona toe. Is hier na die agterkant toe van die Ou Testament, né? Die kleintjies geniet dit. Ek weet nie wie hulle besig nie. Jessie, dis dankbaar, jong. Die kleintjies daar losbreek, is ons verby met ons. Skoop hulle hou nog. Julle, ek sien nou, dit is nou uur, wat ons besig is. Moet ek stil bly? Wie as jy sê, ons maak klaar, weet jy nie wat jy sê nie. Ek is hier, my aanteken bladsy 4. Ek het hier 10 bladsy. Ok, as iemand voel hy gaan flou word, of ek begin so maak, dan steek jou hande op. Dan, ok, maar moet ek 'n bietjie aangaan nog? Sergio, is julle ons alright? Is julle alright? O ja, dis waar, yes. SMS daar vir ons, julle moet nie vandag wees nie. Dis waar, nee, anders gaan ons later na staan, ons mekaar staan en kyk, as die pizzas nog nie is nie. Ok,
Kom ons kyk na Jona. Jy weet, as mens die probleem waar ons begin dwaal, is wanneer ons een sogenaamde doktrine vat, en ons isoleer hom, en ons sien hom nie in die perspektief van die hele woord nie. Jy moet hom meet in die hele woord. Hy sal reg deurloop. Want die woord sê ons, ek het vir julle heel in die begin gesê, en ek hoop jy toets my daaraan, ek het vir julle gesê, filosofies, wanneer is iets waar die waarheid? Onder andere is dit verifieerbaar. Waarheid is verifieerbaar. Waarheid bly dieselfde, of jy hom van die kant kyk, daai kant kyk, en of jy hom in daai tyd sit, hierdie tyd sit, vorentoe sit, of jy hom vir die Boesman gee, of jy hom vir die Indiaan gee, en of jy hom vir die Eskimo gee, daai waarheid moet vir almal, moet toepaslik wees binne in almal se milieu en se kultuur. Ok, Jona. Kom ons kyk vir Jona. Hier is Jona. Now the word of the Lord, hoofstuk 1, vers 1 tot 3. And the word of the Lord came unto Jonah, the son of Amittai, saying, Arise, go to Nineveh, that great city, and cry against it, for their wickedness is come up before me. But Jonah rose up. Alright. Jy kan net verder lees. Alright, die Here sê vir Jona, Jona, kom hier so seun. Ek wil hê jy moet Nineveh toe gaan sê vir daai klomp ouens, as hulle nie repent nie, dan wis ek hulle uit. Argeologie. Daar's baie bewyse wat in Nineveh in gang was in daai tyd van Jona. Baie bewyse. OK. Jona, wat doen Jona? Wat doen u baie keer as die Here vir u sê, ek wil jy moet met daai een gaan praat? Nee, dis Here. Kon nie met daai een gaan praat nie. Die Here sê, gaan praat met hom. Ek het vir jou boodskap, gaan praat met hom. Nee, Here, net iemand nou saam my stem of nie. Here, ek gaan nie met hom praat van net oor die repent hy. En weet jy wat? Ek wens hy braai. Ek wil nie hy moet omdraai nie. Ek wil nie hy moet nie, want weet jy, hy het soveel mense al skade gedoen en hy het my so seer gemaak al. Ek wens hy gaan hel toe. Ek gaan nie met hom praat nie, Here, vergeet dit. Hier iemand anders. Dis wat met Jona gebeur het, want hy het geweet. Jy sal later sien as hy 4 vers 2, hoofstuk 4 vers 2, skryf dit net neer, moet nie daarna toe gaan, ek sal vir jy sê waar daar staan, jy moet my gaan check. 4 vers 2 sê Jona, Here, ek moet erken, ek het geweet, as ek vir Nineveh gaan preek, gaan hulle draai om, dan gaan julle spaar. En ek wil nie jy moet hulle spaar nie, ek wil jy moet hulle slag. Want daai ons van Nineveh was baie wrede mense, hulle het vrouens met swaarde, wat swanger was, oopgeskeer, en vrouens en kinders doodgemaak, van die Jode ook, en so hy het net gesê, hulle kan maar van my part hel toe gaan, ek voel vir, en die Here sê gaan, right, toe begin hy vlug, nee, toe begin hy van die Here af vlug, en hy probeer wegkom van die Here se teenwoordigheid, maar die Here bly by hom, die Here bly by hom, hy spring in 'n boot, en daar's die boot, daar's 'n storm op die waters, en die bemanning kom op 'n stadium na hom toe, hy sit heel onder in die boot, en kom hom en sê vir hom, weet jy dalk hoekom dit so gaan met ons? Ons gaan vergaan. Wie is jy? Vra hulle vir hom. Toe sê hy op 'n stadium, okay, ek dien die almagtige God. Die een wat die see gemaak het, een wat die storms maak, een wat die reën maak, een wat die wind maak. Die almagtige God. En ons is alles gereed op hulle knieë omtrent. En hy sê op 'n stadium, hulle sê, maar hoe kan ons die storm stop? Want as jy daar lees, gaan jy sien, die Here het die storm gebring. Die Here bring baie van die storms oor die lewe. Sodat die bootjie amper vergaan, om te kyk of jy nie dalk in hierdie saak na die Here toe gaan draai nie. En Jona sê, hoor hierso, al wat ek vir julle kan sê, is julle my uitgooi in die see, dan sal dit rustig raak. En toe bid hulle en hulle prewel en hulle offer 'n paar goedjies en toe gooi hulle hom in die see. Lees dat, hulle gooi hom in die see. Typies mense, toe hulle besluit, hoor is as jy of ons, toe sê hulle, nee wat, dis nie 'n goeie besluit nie, gooi hom. Daar gaat hy. Alright. En ek kan vir julle vertel in die geskiedenis, daar's daarna, hierdie walvisjagters wat daar was, daar's 1 of 2 insidente waar 'n walvis 'n mans ingesluk het, in die geskiedenis, opgeteken. So dis nie so 'n snaakse storie is wat mense voorgee nie, glad nie. En die een het hulle uitgehaal, hy het nog gelewe, toe hulle die walvisse slag, toe kom kry hulle hierdie ou uit. Die suur het hom verskriklik gevreet, en hy het gelewe, sy pigmente was beskadig gewees. Maar onthou nou, hierdie is nou 'n act of God. Want die Here het
het 'n breë prentjie vir Job se lewe, en hy het vir Job gesê, hoor jy, seun, jy kan maar sogenaamd selfmoord pleeg, weet jy, laat hulle my in die see gooi en allerhande goed, ek is nie klaar met jou nie. Ons gaan aan. So, toe Job sy oogies uitvee, toe sy oogies uitvee, toe sy hier in hierdie walvis se pens, en as jy gaan kyk in hoofstuk 2, gaan lees asseblief sy gebed, wat hy binne in die vis bid. En binne in die vis sukkel hy nie, en hy worstel nie met die demone, en die bose geeste, en die magte, en die owerhede, en bind hulle, en beveel hulle om so toe te gaan, en daai kant toe te gaan, en om uit te los nie. Hy fokus op die regte goed, hy fokus op God, en hy sê, Here, weet jy, ek verdien nie waar ek is, jy vat my in die dieptes in, jy is besig om met my te praat, ek is verskriklik jammer dat ek so opstandig is, asseblief vergewe my, en werk met my, gee my 'n kans, asseblief. En toe word hy uitgespoeg. En daar gaat Job. Jona, skus, dankie, help my ja. Net toe sê ek Moses. OK. Daar gaan hy. En so hy gee sy preek, hy preek bietjie met 'n dik bek, preek vir die ouens, doen wat die Here sê, en hy gaan na die stad en sê, alright, nou gaan hy by die kan die stad sit, nou het hy sy job gedoen. En die Here stuur, en jy gaan nou lees, ek probeer nou tyds wen hierso, gaan lees in Jona 4 vers 6. Daar's geen boom beide kan die stad waar hy sit nie, hy gaan begin doodgaan van die son brand hom, en die woord sê so, vers 4, kom ek lees eers, 4 vers 4. The Lord said, die Here praat met Jona, do thou well to be angry. Hy sê, Jona, hoor hierso, jou bek is dik. Kry jou gesindheid reg, ou. Jy kan nie met 'n dik bek hier sit nie, en my dien nie. Kom reg. Fokus op my. Los hierdie ouens, ek het 'n pad wat ek met hulle stap. Jy moet my gehoorsaam wees, lewer die boodskap. En jy het die boodskap gelewer. Maar kry jouself by mekaar. En hy gaan toe uit die stad uit. En vers 6 sê, and the Lord prepared a gourd, dis 'n soort boom, and made it to come up over Jonah. Sien nie? Wat doen die Here? Die Here plant op 'n boompie. Hy is jammer vir jou, Jona. Daar groei die boompie. Maar lyk my, Jona se bek was so dik en hy was so kwaad geweest. Die woord sê, toe stuur die Here 'n wurm. Wurmpie, vreet daai boom. Eet die boompie af, verlep die boom. Toe is Jona kwaad. OK. Ons lees nie baie verder veel van Jona nie, maar later sien ons in Hebreërs 11 sien ons en die Here Jesus verwys ook na Jona op 'n stadium. So ons sien dat Jona het sy verhouding met die Here reg gekry. Weer aan die gang met die Here gegaan. OK. Alhoewel die boek hier dit nie vir ons wys nie. Right, dis maar net Jona, dis net nog 'n voorbeeld. Van slegte goed, né? Wat met goeie ouens gebeur, ouens wat die Here regtig dien, want die Here het die breë prentjie. As jy die breë prentjie het, dan kan jy makliker besluite maak, maar ons het nie die breë prentjie nie. Ons weet hy die breë prentjie vir elkeen van ons se lewens en die geheim is bly by hom. Hy het 'n goeie prentjie vir jou lewe. Ek het nou 'n paar voorbeelde al genoem. OK. Hier het ek opgesom hierso 'n paar dinge so lank neergeskryf. Soms kom omstandighede op ons omdat ons eerstens vlug van die Here af. Dis hoekom die Here my vasgetrap het op die grens. Die Here het gesê skiet so 'n paar skote so naby hom. Dat hy net wakker word. Alright. So eerstens, gevlug van die Here af. Jy wil die Here dien my, ag, is ook nie lus daarvoor nie. Jy wil die Here dien, dan ook nie die Here dien nie. OK. Vlug van die Here af, dan begin die Here dinge met jou laat gebeur. Dinge om jou gebeur. Die Here bring ander rolspelers in. Die Here bring wat sê mense vir ons wat die gevangenes opgepas het? Bewaarders. Sekere bewaarders in. Die Here bring Potifars in. Die Here bring vrouens in. Allerhande goed in, sodat jy en ek ons besluite kan maak. OK. Verder, omstandighede kom ons, partykeer omdat ons ongehoorsaam is. Ons is ongehoorsaam. Ons doen nie wat die Here sê nie, soos Job, soos Jona. Ongehoorsaam. Soms gebeur daar dinge met ons of omstandighede omdat God die groter prentjie het. Ek bedoel, Josef het niks verkeerd gedoen nie. Dis nie hoekom hy op die pad gegaan het wat hy gegaan het nie, maar die Here het 'n groter prentjie gehad en die Here wou hom op 'n sekere plek gehad het met 'n sekere oorgawes.
wanneer die droogte en wanneer die hongersnood gekom het. En natuurlik verder, sodat Israel, die Here pad met Israel kan loop verder. Omstandighede kom baie keer oor ons, omdat hy sien, daar's 'n groter potensiaal in jou, soos met Job. Job het die Here gedien, hy is 'n vrome man. Toe gebeur hierdie goed met hom, want die Here het gesien, man, as jy nou Job 42, die laaste hoofstuk van Job mooi deurlees, gaan jy sien, hoe die Here met Job meer geseën het. En hom weer kinders gegee het. En alles, en hoe die Here Job se situasie herstel het, maar Job is in 'n baie beter posisie, soos ek vir jou net toe gelees het. Het Job gesê, man, weet jy, ek het nou ervarings van die Here wat ek andersins nooit so gehad het nie. Ek verstaan die Here baie beter as ooit. So, baie keer is dit die rede hoekom dinge met ons gebeur. Kan ek nog 'n rukkie aangaan? OK. Julle moet nie sê ek het net aangegaan nie. Die pizzas is nog nie hierson nie, OK. Ek het vir die ons daar by Romans gesê, laat ons wag. Nee, ek spot sommer. Alright, kom ons gaan na Jesaja 45 toe. Jesaja 45. Lyk my daar 'n brandweerman ingaan met die kleintjies. Vure doodgegooi. Almal is nou weer rustiger. Jesaja 45. Kom ek lees vers 5. En dan gaan ek maar net vers 7 lees. Jy kan hom maar 5, 6 en 7 lees. Ek gaan net tyd spaar. 5. I am the Lord. Ekskuus, is hy daar? Jesaja 45. Nee. Jesaja voor Jeremia. Right, Jesaja 45. Jesaja 45. Ek gaan vers 5 en 7 lees. I am the Lord, and there is none else. There is no God beside me. I girded thee, though thou hast not known me. Voordat u die Here geken het, of voordat u die Here oorweeg het selfs, het u lankal geken. Hy ken nie. Hy ken nie. Jy hoef jouself nie voor te stel nie. Hy ken jou. Hy ken jou geneties, ken hy jou. Hy ken jou elke atoom in jou. Hy ken alles van jou. OK. Dan vers 7. Natasha, sê jy vir my vers 7, lees hom hard asseblief vir my, in jou vertaling daar. Ja. Regtig wat daar staan? Wil jy dit weer lees, vir die verkeerd gelees? OK. Nee, ek kan net seker maak, jy lees reg, ons kan nou nie jou verkeerde pad gaan nie. Alright, die King James, lees amper soos julle sin. Alright, hy sê so, I form the light, dis die Here wat praat, né? I form the light, met ander woorde, ek vorm die lig, and create darkness. I make peace, and create evil. I, the Lord, do all these things. Right, vir dit het ons 'n dag nodig om Bybelstudie te doen, sodat ons weet waar daar staan. Want ek sien vraagtekens op julle gesiggies. En dis goed, dis die idee, dis hoekom ek dit doen. OK, kom ons kyk. Hy sê ek vorm die lig en ek skep darkness. Daai darkness in Hebreëus is kosek darkness. Dis 'n klomp goed, dis onder andere affliction, hierdie all things. Right, I make peace and create evil. Nou daai evil is nie wickedness nie, né? Daar's verskillende Hebreëse woorde. Ons praat nie van wickedness nie. Ons verwar, ons almal as ons dink aan evil, dink ons aan wickedness. Dis nie wickedness nie, dis evil. Evil is die woord ra in Hebreëus. Dit beteken affliction and adversity and so on. I, the Lord, do all these things. Right. Ek gaan nie daar in daai duisternis los vir 'n ruk, want ek gaan vir u sê, dit wat ons tot nou toe gedoen het, het jy mooi gesien wat als gebeur het. Wat gebeur het waar het ons begin? In Jakob se ja, Job, maar ek probeer nou teruggaan
in Josef se lewe, in Jakob se lewe, in Jonas se lewe, was daar scenario's wat ons so gedink het, hoor hierso, hierdie is die duiwel. Sê jy nee, weet, ek het die storm gemaak. Dan Jona, gaan lees Jona. Ek het die storm gemaak. Los die duiwel uit. Ek het die storm gemaak. Dalk het ek die duiwel gebruik, het hom vir 'n lepel gebruik. Ons sy agterpote gegryp en die see begin roer met hom. Van sy ore gegryp en die see geroer met hom. Dalk toe nie saak hoe. Maar hy het hom op die ouene is dit hy wat dit gedoen het. Dit geïnisieer het. Want hy het 'n hoër doel en 'n groter doel agter dit. Kellen, as jy jou kind pak gee, is dit die stok, die lat wat die pak gee, of is dit jy wat die pak gee? Ok, mens kan nou die sê, stoute stok. Party ouers doen het mos. Stoute stok. Kom ons gooi hom in die vuur, dan loop die kleintjie, ja, ons gooi hom in die vuur, ons gooi die stok in die vuur. As die kleintjie slim genoeg is, hy dra hom en sê, stoute stok, te voet. Papa, as jy wat my pak gegee het. So jy kan, daai stok kan jy enigiets opskryf. Jy kan sê, daai stoute stok is 'n ongeluk, of daai stoute stok is die ou wat my van geld verduister het. Stoute stok is die ou wat my geld gesteel het, of wat ook al. Maar op die ouene, heel op die ouene, sê God, hoor jy so, ek het dit toegelaat. Ek het dit toegelaat. Ek vat verantwoordelikheid daarvoor. Ek het dit toegelaat. Ok. So dit help dan nie om die stok te sê, en stoute stok te breek, te bind, te vertel is van die duiwel af. Die duiwel sê, ek weet het, maar ek ben gebruik vir 'n lepel. Ons het die kinders altyd so saggies behandel. Hulle moet 'n houtlepeltjie pak gegee, tot hulle 16 is. Nee, ons het geweet, 'n houtlepeltjie gaan nie help as jy 16 is, nie. Of wie sê houtlepels sal help as jy 16 is? Nee, houtlepeltjie sal nie help nie. Die Here weet dit ook. Daarom gaan hy nie 'n houtlepel of 'n sosadiestok gebruik om mee te piets. As hy weet, hoor hierso, hierdie ouetjie gaan nie hoor as ek 'n sosadiestok vat nie. Ek moet maar iets vat wat sy aandag kry. En weer eens, moenie na die stok sê, stoute stok, en hom breek en hom kwaad en hom aanspreek gaan nie. Kyk weer die stok op die ouene vasgehou en gesê, hoor hierso, wanneer gaan ons die pizzas kry? Bietjie later. Ok, die pizzas is nou hier, is dit goeie nie, so slegte nie. Seker goeie nie vir julle. Ok, alright. Alright, dan sal ek sal nou hier dan moet stop. Maar wat ek wil sê is, hy is nog baie om te sê, dis wat ek wil sê. Baie om te sê. Maar wat ek wil sê is, ons is in 'n oorlog. Hoofsaaklik omdat jy sy naam het. En dit gaan oor sy naam. Jy het sy naam. Jy is na sy beeld en gelykenis geskape. Sy naam sit op jou bas. Jy weet enige ding. As ek wil kyk wie die ding gaan maak, want draai ek hom rond en draai hom rond tot ek die vervaardiger se naam ergens sien. Dan weet ek, ok, dit is wie hom gemaak het. En sy naam is op u. Of jy hom al gekies het en of jy hom nie gekies het nie. Jy dra sy naam. Dit sal 'n slim ding wees om hom te draai en te sê, ek erken jou. En ek wil jou leer ken. En ek wil hê jy moet in my lewe kom en ek wil hê jy moet gesag hê in my lewe. Ek wil jou dien, ek wil jou lief hê. Maar jy is in 'n oorlog van kindsbeen af. Is jy in 'n oorlog want Lucifer. Nou, ek kan vir jou nou baie die mekaar maak. En een van die basisse waar ons was op die grens was daar een bord gewees wat gesê het, nou weet jy, ek praat nou van 40 jaar terug, né? Sien jy die indruk wat dit gemaak het op my? Een bord het gesê, know your enemy to fight your enemy. Jy moet jou vyand ken om te kan veg. Nou, die woord praat van die Leviathan, Lucifer, die duiwel, Satan, die slang, die draak. Ok, ek sê dit vir u verder, om net u kop
bietjie oop te skiet. En jy weet, ons maak die wêreldjie so klein, sodat ons hom kan verstaan. En dit is so mooi verstaan, dan sê hierdie ou nou iets dat nou weer my beeld kraak, en dan besef ek maar, yes, ek weet of ek kwaad moet wees vir hom, of moet ek bly wees daaroor nie, maar nou is my hele persepsie is nou weer bietjie, ek moet nou weer ergens probeer orde kry onder dit wat ek gedink het en geglo het. Ok, so al wat ek vir julle wil sê is, God is baie groter as wat jy en ek kom maak. Baie, baie groter. Hy is soewerein. En as 'n oorlog oor jou lewe, en so gou as wat die vyand van jou kan aan sy kant kan kry, en jou in die gang kan kry, en dat jy in die slaap bly, of in die slaap gesus word weer, hoe beter vir hom. Nou slegter vir jou. Maar aan die ander kant is God daar, en hy probeer jou wakker kry, en as jy wakker geword het, probeer jy in die gang kry, en hy probeer allerlei goedjies, dan gebruik hy so saadstokkie, dan gebruik hy bietjie harder metode, dan gebruik hy ander metodes, om jou te kry, dat jy uitkom, want hy het 'n groot prentjie vir jou lewe, en alleenlik as jy inskakel by hom, kan hy jou by die groot prentjie uitbring, wat 'n wonderlike prentjie is vir jou lewe, waarin jy vervulling gaan vind. Maar hy het die blueprint, hy het die meesterplan, vir jou lewe. Ok, so, daar's nog baie om te sê, ek is nog steeds op bladsy 4. Is vorder nie. Maar wat ek vir julle daarmee wil sê is, daar's baie wat ons oor hierdie kan sê, om ons begrip duideliker te maak, om grense te kan sit, sodat ons die prentjie mooi kan verstaan. Ek wil net weer vir julle sê, wat belangrik is nie, of het 'n sosatiestok, en of het 'n ordentlike rotting is, en of dit 'n goeie omstandigheid, of 'n slegte omstandigheid, en of het voorspoed of teëspoed is, en wie die agent is, of het die duiwel is, of Lucifer, of die draak, of Satan, of Leviathan, of wie nie, dit is in een opsig eintlik irrelevant. Fokus op die Here. Fokus op jou verhouding met hom. Want dan is jy in die wenkant. Bly by hom. Hy sal jou leer en onderrig. Ongeag wat met jou gebeur en wat nie met jou gebeur nie. Bly by die Here Jesus. Soek hom binne in die situasie waarin jy jouself bevind. Fokus op hom. En al die res van die Bybelstudie is net om die begrip te gee van as 'n groot prentjie wat in die gang is, binne die omstandigheid waarin u is en waarin u jouself bevind. 'n Baie groter prentjie. En moenie 'n aap van jouself maak nie. Dit is nie nodig nie. Ok, wanneer ek dit sê, bedoel ek, ons moet uitvind wat is die beginsels van die Here, en ons moet saam met die Here werk, deur hierdie beginsels te volg binne dit. Right. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons is baie dankbaar. Dankie Here vir hierdie dierbare mense. En vir u manier hoe u met ons praat en met u met ons werk. Dankie dat u weet hoe met ons elkeen te praat, dat ons u kan verstaan. Want ons praat, Here, van abstrakte konsepte en abstrakte beginsels van u koninkryk. Want u koninkryk is nie van hierdie wêreld nie, maar is in hierdie wêreld. En ons weet, u is besig om 'n pad met ons te stap, of u wil 'n pad met ons stap. En ons vra dat u vanaand met elkeen van ons sal praat en help ons om u stem duidelik te hoor en toe te gee aan u stem. Al is u stem hoe sag of hoe hard ook al, Here, dat u in ons sal werk, dat ons knieë voor u sal buig en sê, Here, help my asseblief, dat ek op u sal fokus en dat ek my nie te besig sal hou met die waaroms en die hoekoms nie, maar dat ek sal fokus op u, my vertroue op u sal plaas en u sal leer liefkry binne hierdie omstandighede. Ons vra dit in Jesus se naam.